Annelie, jy was nou so opgewonde om my iets te vertel. Hoekom was jy so opgewonde? Want toe ek hier gekom het, kon ek niks vir myself doen nie. Ek moes in die bed lê. Vandag is die derde dag wat ek myself kon was, aantrek en self in die rolstoel klim. En dit is vir my 'n pluspunt. Want almal het vir my gesê die dag toe hulle my hier gebring het en die dokter by Kroonstad Hospitaal het gesê hy gee my die langste 2 maande om te lewe. En kyk waar is ek vandag. En dis als aan julle te danke, al die liefde, al die aandag wat ek kry en ondersteuning. Jene Annelie, jy's nog net 'n kort rukkie hier. So ons sukkel nog met 'n paar wonde. Maar ons gaan vir jou reg kry en weet jy wat, ek wil vir jou sê, dit is nie ons alleen nie. Jy het 'n wil. Daai oogies van jou blink. Jy het 'n lus om te lewe. Ja. Ons wys hulle. En julle het my naels gecutex. My naels word gesny, my hare is gesny. Ek voel so trots op myself. Jy kan trots wees op jouself. Jy's 'n mooi vrou. Jy's 'n baie mooi vrou. Maar die liefde en die aandag wat ek hier kry, verruil ek vir niks in die wêreld nie. Niks. Ag, dis oulik. Ek het dit nie gehad nie. Dit was vir my ontneem. En toe sit die Here my hier en ek het alles terug, meer as wat ek gevra het. Ag, dis.